Welkom. Vandag ondersoek ons die proses van die aanmelding van 'n boedel in die Suid-Afrikaanse reg, 'n belangrike stap om te verseker dat die oorledene se boedel volgens die wet bestuur word en hul wense geëerbiedig word. Die boedel moet aangemeld word deur die eksekuteur wat in die testament genoem word, of deur 'n familielid of ander belanghebbende party indien geen testament bestaan nie. Die eksekuteur is verantwoordelik om aansoek te doen by die meester van die Hooggeregshof vir 'n aanstelling om die boedel te administreer, en dit moet binne 14 dae na die oorledene se dood gedoen word. Om die boedel aan te meld, moet sekere dokumente by die meester van die Hooggeregshof ingedien word. Dit sluit in 'n gesertifiseerde afskrif van die oorledene se doodsertifikaat, 'n gesertifiseerde afskrif van die testament indien beskikbaar, anders volg die proses die wette van intestate erfopvolging. Identiteitsdokumente van beide die oorledene en die voorgestelde eksekuteur, 'n voorlopige inventaris van die oorledene se bates en laste, en indien van toepassing, 'n huweliksertifikaat, veral as die oorledene binne gemeenskap van goedere getroud was. Ten slotte, die indien van die vereiste dokumentasie aan die meester van die Hooggeregshof is noodsaaklik vir die wettige bestuur van 'n oorledene se boedel. Hierdie proses verseker dat die boedel in ooreenstemming met die oorledene se wense of die wette van intestate erfopvolging bestuur word.